Dames en here, welkom terug by Vaalweekblad sê jou sê. Hierdie week gaan ons aan met die Engele in die Valdriehoek reeks wat by die Inyama Grillhouse by die Riviera en Waal Country Club geskiet is. Voor ons daar uitkom, maak ons 'n draai by Danel Dreyer, 'n eystervrou in die Valdriehoek en ma van 4 seuns, wat dit haar doelwit maak om terug te gee aan die gemeenskap. Sy is onlangs aangewys as een van die wenners van Via TV se sterstatus en sal een van die mede-aanbieders wees in die volgende reeks. Ek is Danel Dreyer, ek is 35 jaar oud, ek is van Meyerton en ek is die huidige charity wenner van sterstatus seisoen 3. Vertel ons 'n bietjie meer van die program, wanneer het julle begin en hoe het jy daarbey betrokke geraak? Ek is 'n groot aanhanger vir Via, kanaal 147 en ek het gesien hulle die volgende seisoen geadverteer wat nou seisoen 2 was, waaraan ek deelgeneem het en ek was baie opgewonde om deel te wees daarvan. Ek het 35 geword en dit is soos die ouderdomsbeperking wat daar is, dit is 20 tot 35. So dit was my laaste jaar wat ek sou kon inskryf en ek was baie opgewonde om iets nuuts aan te pak want ek hou van iets wat uitdagend is en waar mens goed kan leer en jouself bemagtig. So ek was nie regtig 100% seker waarvoor ek myself inlaat nie, maar ek is baie dankbaar ek het ingeskryf en dit was regtig 'n fantastiese ondervinding. So die konsep van sterstatus is hoofsaaklik 'n bemagtigingsprogram. So dit is 'n realiteitsprogram want wat hulle wil doen is meisies bemagtig en op die ouende van die dag 'n presenter te kan hê. So wat ek daarmee bedoel is as jy die program wen, die reeks wen, dan is jy die presenter van die volgende seisoen. So ek het nou die voorreg gekry om co-presenter te wees aan seisoen 3. So ek het charity gewen en co-presenting. Maar wat ons als gedoen het in die realiteitsprogram is verskillende uitdagings soos ons het 'n photoshoot challenge gedoen. Ons doen sosiale media challenges. Ons het catwalk gedoen, ons het casting gedoen, presenting. So hulle gee vir ons soos die beste in die industrie om vir ons te kom leer om iets te doen en dan maak hulle dit 'n uitdaging. En deur die uitdagings en die puntestelsel besluit hulle dan nou wie is die wenner of so word jy dan tot en met top 30, top 20, top 12 en dan maak hulle 'n overall winner en dan kyk jy na jou prinsesse wat dan onder jou is. Jy's die charity wenner. So wat moes jy alles doen om die titel te kry en wat was die kriteria en so? So vir charity hoofsaaklik is daar debutante prys. So die een wat geld kon insamel. Ons het 'n foundation, so met wie ons werk, the Fabulous Girls Charity Foundation, 'n NPO, en ons kan vir hulle geld insamel of goed insamel wat hulle dan 'n week kan uitdeel. So ek het debutante gewen, ek het die meeste geld ingesamel vir die charity wat hulle kon gebruik het en ek het dit gedoen deur om 'n vasbyt te hou. So ek as charity wenner het die voorreg om 'n charity dag te reël. Iemand gaan kies en ek kan 'n verskil daar gaan maak met sterstatus en die nuwe meisies wat nou deel word van sterstatus. So ek is baie trots daarop. Ek was Kersdag saam met Zander Stein van VCR na Eagle Wings toe in Meyerton en dit is 'n shelter vir mense wat nie inkome het nie en veral baie kindertjies. So toe ek daar was het my hart gesmeld want ek kon sien daar's regtig renovations nodig. So daar's baie verwerk nodig en 'n paar goed wat gedoen moet word. Hulle krag is baie duur op hierdie stadium. Hulle het 'n donkie wat hulle gebruik. Maar dit het nog steeds baie duur uitgawes as dit kom by krag. So ek sien baie uit daarna op die 10de April gaan die hele produksiespan saam met my uitkom na Eagle Wings toe en die ander dames en hulle gaan kom help om daai plek te renovate en 'n verskil te maak daar vir die mense wat daar bly en vir die plek. So ek's baie opgewonde daaroor. Nog iets opwindends waarmee ek besig is ek gaan 'n charity dag hou hierso by Meyerton Golf Club vir the Fabulous Girls Charity Foundation. Ek het vroeër genoem dat ek 'n Pamper and Empower dag gehou het by Rivierplaas vir die dames en ek gaan dit weer doen hierdie jaar en ek hoop ek kan groter en beter gaan en net meer meisies nooi en meer borge kry om meer mense te bederf daai dag. So ek gaan definitief dit ook doen later met die tyd in die jaar want ek wil dit regtig 'n instelling maak vir my en vir almal om te kan help om hierdie girls net 'n lekker bederf te gee en hulle te bemagtig elke keer as ons dit doen. Okay, so True Grit is 'n 9-week transformation lifestyle challenge. So wat ons doen is ons kry mense om in te skryf, ek en my sussie, van reg oor die wêreld. So dis eintlik 'n online challenge en wat dan gebeur is as jy deel is van True Grit, dan gee ons vir jou 4 fases eetplan, ons gee vir jou oefeningplanne om te doen elke dag, ons doen 'n fitness tracking op jou deur jou 5 km wat jy elke week doen te post op die WhatsApp groep wat ons kan sien jy bly aktief en ja, dan na ons 9 weke het ons 'n wenner, 'n man wenner en 'n vrou wenner en dan die persoon wat fisies die beste getransform het van hulle before en after foto, daai
wen dan 'n lekker stewige R5000 elk. So die oefeningprogram is 'n oefeningssheet wat opgedeel is in 5 dae wat van alles alle gedeelte van jou lyf oefen, verskillende tipe goed soos push-ups en burpees, almal se favourite en maar dis eintlik net full body. So ons wys vir jou hoe om jy verskillende armoefeninge te doen, hoe om verskillende beenoefeninge te doen en ja, so dis 'n regtig full body workout wat ingewerk het in die week se oefening wat jy dan moet volg. En wat baie cool is, daar's YouTube links op die sheet. As jy dan gaan op jou digital op jou foon, dan kan jy net gaan kyk hoe om die oefeninge te doen en dan is ek en my sussie wat vir julle wys hoe om die verskillende oefeninge te doen. So dit maak dit baie fun. So my man is my grootste ondersteuner. Hy is die een wat my bemagtig het om 'n beter vrou te wees en hy ondersteun my met alles wat ek aanpak. So hy is miskien 'n introvert en hy verkies om agter die kamera te wees, maar hy ondersteun die feit dat ek daarvan hou om voor die kamera te wees. So ek is baie dankbaar dat my man nie 'n jaloerse man is nie en my ondersteun met alles wat ek doen. Ek kan dink dit kan 'n uitdaging wees, maar hy's regtig baie ondersteunend. Ek is Danel Dreyer en ek wil net dankie sê dat julle ingeskakel het vir vandag se Vaalweekblad se Sê Jou Sê. Geniet die dag. Nou gaan maak ons 'n draai by hierdie week se Engele in die Valdriehoek. Hierdie week gesels ons met die vereniging Lions Club wat dit hulle doelwit gemaak het om die mense wat swaar kry in die Valdriehoek te help. Nou hulle is al 'n hele paar jaar besig in die Valdriehoek, maar tydens hierdie COVID tydperk het hulle dit hulle doelwit gemaak om mense wat werklik sukkel, asook die ou mense in die Valdriehoek te help om in hierdie tyd te kan oorleef. Just quickly, I'm Teresa Pantaleon, and with me is Janine Smythe. And like I said, we belong to the Vereniging Lions group. Just a little history of who we are. So we belong to Lions International, which is a home to 1.4 million members in the world who are dedicated to serving their communities. And our motto is simple, it's we serve. We have helped over 200 people in the last Lionistic year with spectacles and hunger. A lot of food parcels have been handed out, plenty. When COVID started, we were under lockdown level 5 and our members organised helicopters to come down. Whoever stayed in Rissiville would know that there was a big hype. These 2 choppers came down, and if I tell you there was food parcel galore, there was food parcel galore. How did we get involved with the Ward 1 Food Initiative? Charmaine put out a plea on Facebook, if I'm not mistaken, regarding the old age home, phase 1, 2 and 3 that had been without electricity for days or weeks. Vereniging Lions do a lot of fundraising, or at least we try. We have book sales at River Square every second Saturday of the month. We have bingo at Casa do Galvo in 3 Rivers the first Tuesday of the month. We have a quiz at our clubhouse, which is situated at Verbolt's premises. That is every 3rd Thursday of the month. So that is how we raise funds. Obviously, there are some companies that do sponsor. There are some people from the community that sponsor, either monetary value or food, non-perishable goods, obviously. And then what do we do with that? Every single cent, every tin of food, every pair of shoes, shirts, pants, whatever we receive gets handed straight into the community. We don't keep a cent, we don't earn a cent, being part of the Vereniging Lions, so everything gets handed out. I mean, we got from Verbolt, good example, we got, I don't want to lie, 2 tons of milli meal. So we did get a lot of support from the community, you know, from businesses and people like that. And how did the people get hold of you guys? Via Facebook. We got a lot of pleas through there. Also our Facebook pages, our WhatsApp pages, and word of mouth. What we usually do is we do house visits. So we go see what type of car they drive. Do they have a DSTV? You know, silly things like that.
And I'm sorry if there's a BMW parked in the driveway and you've got a DSTV, do you really need it? You know, if there are little children running out, which happened to us, and we walked in with a food parcel, and the little kid turns around and says, Mama, ons gaan vanaand eet. That is the people that you need to help. And another thing, we were asked, what can people keep in their homes to help out or to survive? We have got this lovely, we call it a rice pack, which is literally rice, lentils, split peas, a teaspoon of rice, a teaspoon of salt, and it is literally 2 cups of rice, 1 cup of lentils, a teaspoon of salt, and that will feed 4 people. We also we were lucky enough to pull off 2 big fundraisers, which of course was our projects, our Christmas wrapping outside Dischem. We made quite a bit of money there, we worked very hard, and of course our Christmas cakes. People, you must support Lions Christmas cakes, because that also, okay, we've emptied our bank account now to pay for them, but the money's coming in now to, you know, to replace it. So we're lucky we had that now in December, so that has helped us a little bit to get us through. It's just so difficult because, 60% of our club, we all do work because literally our cupboards are empty at the moment. Yeah. So our plea to the community is, if you have a tin of food, bag of rice, bag of salt, a stock cube, we won't say no. We'll accept whatever. Where do you have the centralized collection point where they basically can? We don't. Unfortunately, we don't. You know, like Janine said, when we done our Mandela Day, yes, you know, we do that. But I'm not the type of person to stand at a mall and somebody walks past and I stop them and I say, please, you know, donate. I'm not that type of person. I don't do that with diabetes testing. I won't stop somebody, or diabetes screening, sorry. I won't stop somebody and say, come have your sugar. We're very visible. I can't do that. It's not me. Okay, so through lockdown, this phase 1, 2 and 3, we fed at a stage, I was making 46 or 43 prepared meals. And it wasn't only phase 1, 2 and 3, there were a few people in Three Rivers itself. And I remember going to this complex and there was a lady walking up and down. So I stopped and I said, sorry ma'am, I'm looking for number 100 and I'm looking for Janine. And she turns around and she says, I'm Janine. So I said, oh, fantastic. Climb out my car, open the boot, but this lady still doesn't understand what's going on. And I have these 2 meals in my hand and she looks at me and she says, what is this for? So I said, we heard your plea and here are 2 hot meals for you and your husband. This lady burst into tears. She'd been walking up and down waiting for somebody all day just to bring her food. Just to bring her a meal. And you know, you turn around and you think, this is why I'm in the club that I'm in. This is why I do what I do. Nou is dit tyd vir ons weeklikse insetsel vanaf die Midvaal munisipaliteit met raadsheer Phil Pretorius. Hierdie week vertel hy vir ons hoe hierdie munisipaliteit dit regkry om ons so groot opvangsgebied voldoende water te voorsien. Welkom by nog 'n hoofsweeprapport. Water is een van ons lewensare en natuurlik menseregte. Maar vir Midvaal is dit nogal 'n redelike uitdaging om aan al ons gemeenskappe water te voorsien.
veral in hierdie ongelooflike groot geografiese munisipaliteit van ons. Vir daai rede het Midvaal onlangs begin om die Kliprivier Vallei reservoir te bou en soos julle kan sien, hy is ongeveer 98% voltooi. Hierdie reservoir op pad Wolkerwil toe gaan water verskaf aan al die gemeenskappe langs die R59. Een van Midvaal se groot uitdagings is waterlekke. En met die baie ou infrastruktuur waarmee ons sit in Midvaal, is dit nogal 'n probleem met die asbes en ou sementpype wat gereeld kraak en bars. Vir daai rede het Midvaal so 8 jaar gelede op 'n intensiewe projek begin om die pype te vervang met nuwe PVC-pype. Hierdie PVC-pype word op 'n baie tegnologies gevorderde manier geïntegreer en vervang sonder om die huidige pype op te grou. Dit is ongelukkig 'n baie intensiewe en lang projek. Van Midvaal se grootste verliese is deur waterlekke. En ons vra dat alle inwoners asseblief vir ons waterlekke sal aanmeld so gou as moontlik. Direk by ons kontaklyn, as ook by jou raadslid en die MMC vir ingenieurswese. Hierdie week sluit ons af met 'n bietjie van ons eie erfenis. Ek gaan kyk ons hoe weldoeners bietjie instandhouding gaan doen het by die Vredesmonument in Vereniging. En ek verteenwoordig die FHK Kultuurnetwerke. Ons ruim vandag die monumentterrein op. Dit beteken ons sny die gras, ons trek onkruid uit, ons stel vuil goed op, maak dit bymekaar en sit dit neer en weggery kan word. Die gras groei tussen knie en heuphoogte. Dit is baie lanklaas skoon gemaak en dit is die laaste keer skoon gemaak toe ons hier was. Wie is verantwoordelik vir die skoonmaak van die plek? Die skoonmaak van dit lê by die plaaslike munisipaliteit. Okay, het julle blykbaar verantwoordelikheid aanvaar? Vertel my gou die hele storie. Ja. Ons is kultuurnetwerk en ons is Vaalweekblad kultuurnetwerk en dan al die vrywilligers saam het saam besluit om verantwoordelikheid aanvaar vir hierdie terrein en dan maak ons dit ook op ons eie onkoste skoon met ons eie arbeid. Julle is nou besig hierso om skoon te maak, maar ek sien dit gaan nie net oor skoonmaak nie. Jy weet daar's vertel my wat 'n pret julle hierso vandag gehad. Hierdie is 'n gemeenskapsinisiatief. Dis 'n kultuurnetwerk wat gemeenskappe bymekaar gebring het. Ons het musiek, ons het boeremusiek in die agtergrond wat speel en Afrikaanse musiek. Ons het worsbroodjie braai en koeldrank en selfs die kleintjies wat die grasnyers sny, dis vir hulle belewenis om net bymekaar te wees. Dis 'n gemeenskap in aksie. My naam is Lionel. En wat doen julle hierso vandag? Ons is hier om gras te sny. Okay, en hoeveel gras het julle al vandag gesny? Baie. Is dit? Soveel ons kan hier stel. Is dit moeilik om die gras te sny? Ja, want nou en dan kom hulle sê dan moet julle afkry. Okay, en hoe lank is julle al besig? Baie lank. Is er nog? Ons twee. Ek dink 15 ure. Okay. Dis 16 ure. Het julle nog baie werk om te doen? Ja. Ek is op. Julle is van waar af? Is julle van die voortrekkers af? Ja, ons is by die voortrekkers. Van Vereniging. Ja, Vereniging Voortrekkers. Ja. Wat is jou naam? Enko. En jou naam? Quentin. Okay. En wat het julle alles vandag gedoen? Dit lyk asof julle hard gewerk het. Ja. Ja, ek het baie. Ja. Ek het met die buskatte gesny, ek het die paadjie skoon gemaak.
Is julle moeg? Ja, baie. Okay. En hoe die plek gelyk voor julle afgekom het? Die gras was so lank. Ah. So ja, maar ja, eintlik munisipaliteit moet dit doen, maar ja, hulle sal dit nie kom doen nie. Hulle is te lui. En doen julle dit gereeld of is dit 'n eenmalige ding? Ons kom gereeld om die plek in stand te hou. Ons was nou 'n ruk laas hier want dit was Desember vakansie. Ja. So ons probeer nou die plek so netjies as moontlik te hou, want niemand anders te wil. Ek is Okkie Jooste van die Suid-Afrikaanse Weermagvereniging, die Kiewit eenheid en vereniging. Ons het 'n projek wat ons graag in die gemeenskap wil intrek, alle organisasies intrek, dat ons stadsrade byvoorbeeld kan help om die werk te doen. Byvoorbeeld soos hier op die Vryheidsmonument, naby aan ons hart en soos julle kan sien, die gras groei wild en ons wil net ons deel doen en organisasies saamtrek om te help dat ons die gras kan sny en plek weer mooi laat lyk. En hoe het dit gegaan vandag? Ek sien julle het so 'n bietjie reën gehad. Ja, wel. Die reën was altyd 'n moontlikheid geweest, maar ek het vanoggend van 6:00 af oproepe gekry, gaan julle aan en ons het gesê ja nee, ons stop nie. En so dit is vir my 'n riem om die hart om te sien dat almal opgedag het ten spyte van die feit dat die reën teen geval en gaan val. Maar ja, ons is hier en maak nie saak nie. Die groot doel rondom dit is maak die reën eintlik maar absoluut. Goeiedag, ek is Freddy Peters. Ek is die speaker van die Midvaal munisipaliteit, maar ek was ook voorheen die voorsitter van die Kliprivier Vallei Kultuurraad gewees. Nou, die monument hier in vereniging wat genoem word die Vredesmonument, wat opgerig is na aanleiding van die Vrede van Vereniging, wat gesluit is op 31 Mei 1902. Die monument is oorspronklik onthul op die 10de Oktober 1961 deur die destydse eerste minister Dr. Verwoerd. En dit staan ook hier op die plakkaat wat voor die monument opgerig is. Nou die terrein langs die stad Skouburg is die terrein waar die monument nou staan. En van die kultuurverenigingslede het nou besluit om die terrein in stand te hou en hulle toestemming gekry van die vorige burgemeester, raadslid Busisiwe Modisakeng, die burgemeester van die Sedibeng distriksraad, om die terrein in stand te hou. Voor hier nou begin is met die skoonmakery, was die gras seker naaste by 1 meter hoog en die terrein rondom die selfs om die stad Skouburg en om die stadshal kan jy self sien word ook nie in stand gehou nie. Ek weet nie wat die rede is dat daar nie net basiese instandhouding gedoen word nie, maar die terrein is regtig word nie behoorlik in stand gehou. Ook nie die stad Skouburg self nie, as mens kyk na binnekant na die fasiliteite binne in die stad Skouburg, dan kan jy sien dat daar word glad nie instandhouding gedoen nie. My name is Errol Gage. I'm a resident outside Vereniging. I'm also part of the Veterans Association, the SRVFA or SADFA, and we're here today to clean up the area around the Vryheids monument. Obviously the Vryheid monument is a beautiful testimonial to Vereniging, to union, the joining of people. And I think that's symbolic of what we're looking at here today. Because as you walk around, we look at a complex that is in extreme disrepair. And rather than complain and point fingers, we are saying, what can we do to verenig? What can we do to come together? What can we do to stand united and to help our municipality and to help our city to renew, to strengthen and to grow? Hoekom is hierdie spesifieke projek belangrik vir julle? Hoekom is hierdie terrein van belang? Vir ons is die geskiedenis van ons land, goed of sleg, is vir ons belangrik. En ons wil graag ons deel doen om hierdie byvoorbeeld behoue te laat bly. Want dit het net nie gestaan en niks het gebeur nie. So ons probeer dit behoue bly, omdat dit vir ons belangrik is dat dit is deel van ons geskiedenis in Suid-Afrika. Of dit nou goed of sleg was, maak nie saak nie, dit is geskiedenis. En mense moet weer daarvan, hulle moet hoor daarvan en wat gebeur het en so spesifiek die Vryheidsmonument, groot gedeelte van ons geskiedenis waar ons half en half onafhanklikheid gekry het
na die Anglo-Boereoorlog en dit is maar net 'n teken en natuurlik die mens wat weer opstaan uit 'n halwe verslae situasie. En ek dink dit is baie van toepassing waar ons is vandag ook in ons land. Baie verslae en negatiewe goed rondom dit als en ek dink as ons net hande vat en iets doen en ophou moan en klaar, dan is dit klaar beter. En so is ons aan die einde van hierdie week se episode. Maak seker dat julle nie volgende week se episode mis nie wanneer ons by die Kosmos Kleuterskool in Meyerton gaan inloer, waar hulle vir ons vertel wat die impak van COVID op kleuterskole as ook die klein span was. Ons sien julle weer volgende week.